Vir 8 jaar het ek die Here gevra dat ek net weer kan sien. Nou die Here het vir my die tweede kans gegee dat ek weer kan sien, want dit was die diepste begeerte wat ek gehad het. Toe die dokter die plastiek afhaal, eerste wat ek sien, kyk ek na die venster, toe sien ek die bome waai. Ooh, dit was vir my 'n belewenis gewees om dit te sien. Ek het mos trourokke en goed gemaak. Die groot ding wat ek mee besig het, is maar die brei en ek sal seker maar eers daar hou. Ek sal nie my oë oor eis nie. Ek het te lank gewag om weer te kan sien. Ek is net bly vir 'n mens wat die Here op ons pad gestuur het. Want was dit nie vir haar nie, dan sal ons vandag nog nie kan gesien het nie. Ek sal jou nooit vergeet nie. Nooit nie. En ook nie daai dokters van Upington nie. Hulle was te goed vir ons gewees.